My lichaam. Jy het 2 arms, 2 bene, 2 oogies en 2 ore. Daarom het die woord lichaam 2 g klankies in die middel. Onthou dit sommer so. Kom ons lees die woorde oor jou lichaam. Kop, oog, arm, hand, vinger, enkel, voet, oor, neus, mond, elmboog, maag, been, knie, toon, kop. Waarmee begin die woord kop? Met watter klank eindig die woord kop? En watter klank is in die middel? Hand, mond. Waarmee eindig hierdie twee woorde? Jy is heeltemal reg, dit is 'n de. Maar dit klink dan soos 'n te. Hand, mond. Hoe weet jy of 'n woord op 'n de of 'n te klank eindig? Sê hom in jou kop in die meervoud. 1 hand, 2 hande. 1 mond, 2 monde. Dan weet jy, hy eindig op 'n de. Oog. Met watter klank begin die woord oog? Dit is een van die dubbelklanke, 2 van dieselfde klanke reg langs mekaar. Knie. Waarmee begin die woord knie? Waarmee eindig die woord knie? Met 'n i klank. Dit is 'n 2 klank. Met ander woorde, 2 verskillende klanke wat reg langs mekaar staan, maar 'n splinternuwe klank vorm. Die i en die e saam vorm 'n i klank. Vinger. Watter klank hoor jy in die middel? Dit is 'n n klank. Wanneer daar 'n n en 'n g reg langs mekaar staan, dan vorm dit 'n n klank saam. Enkel. Daardie n klink dan ook soos 'n n. Nou waar is die g dan? Wanneer daar 'n k klank, die koning van al die klanke, reg langs die n staan, dan val die g klank weg. Die koning skop daai g klank weg en hy staan in sy plek. Kom ons gaan lees bietjie maklike sinnetjies oor my liggaam. Lees jy die woord hardop? En daarna gaan ons die sin deeltjie vir deeltjie lees. Dit is my kop. Dit is my kop. Hier
is my oog. Hier is my oog. Kyk my arm. Kyk my arm. Vat my hand. Vat my hand. My vinger is lank. My vinger is lank. Daar is my enkel. Daar is my enkel. Skop jou voet. Skop jou voet. As jy 'n werkkaart het oor hierdie sinnetjies, dan kan jy die woorde uitmekaar knip en hulle bou om die sinne te vorm. Dan kan jy weer die sinne op jou eie lees. Sodoende raak jy gewoond aan elke woordjie, maar maak seker jy weet waarmee begin elke woord, met watter klank eindig die woord en watter klanke is in die middel. As jy mooi kyk, waarmee die woorde begin, watter klanke is in die middel en waarmee die woord eindig, dan gaan jy sommer vinnig enige woord kan lees. Kyk ook uit vir dubbelklanke as ook twee klanke. Later gaan ons die woord diftong leer vir twee klanke. Dan gaan jy sommer baie slim klink. My oor hoor. My oor hoor. Ek het 'n neus. Ek het 'n neus. My mond eet. My mond eet. My elmboog buig. My elmboog buig. My maag pyn. My maag pyn. Daar is my been. Daar is my been. Ek val op my knie. Ek val op my knie. Hier is my toon. Hier is my toon. Om woorde te kan vorm, moet jy al jou klanke ken. Daar is 'n woord vir alles in die lewe. Het jy dit geweet? Jou brein is so slim. Sodra jy 'n woord lees, dan vorm jou brein 'n prentjie van wat daardie woord beteken. Dit is eintlik 'n hele proses. Jy lees die woord met jou oë. Daardie woord gaan reguit na jou brein toe. En jou brein is so slim soos 'n rekenaar. Daar prosesseer hy daardie klanke, sit dit om in 'n woord en gee vir daardie woord
'n betekenis. Byvoorbeeld, as jy lees oor, gaan jy mos nou nie dink aan jou toon nie. Ons moet lees om te verstaan. Ons sit nou daardie woorde by mekaar en dan vorm dit 'n sin. Jou brein gee vir daardie sin ook betekenis. Hy sit ook 'n prentjie daarvan in jou kop. Het jy al gehoor van 'n begripstoets? Toets? O nee, nou slaan jou brein sommer toe. Moenie bekommerd wees nie. Dit is maar net om te kyk of jy verstaan wat jy lees. Ons noem dit ook lees met begrip. As jy mos lees en jy verstaan nie wat dit beteken nie, dan mors jy mos nou eintlik jou tyd. Is dit nie waar nie? Juffrou of mama gaan vir jou vragies vra om te luister of jy verstaan wat jy lees. Aan die begin kan jy net antwoord deur een woord terug te sê. Later gaan jy in vol sinnetjies moet antwoord of moet skryf. Dis tog lekker om te verstaan wat mense lees. Dink net aan al die baie stories wat jy nog kan lees en dit verstaan. O, as ek jy was, het ek sommer nou 'n boek nader getrek. Juffrou of mama gaan nou vir jou die vragies vra en jy kan net die woord antwoord. Of jy kan die woord dalk neerskryf. Ek gaan jou help deur vir jou 'n kansie te gee om self te dink en dan die woordjie te wys. Watter liggaamsdeel is ovaal? Kop. Ek knip my oog. Waaraan is jou hand vas? Arm. Waaraan is jou vingers vas? Hand. Wat steek jy in die lug om te antwoord? Vinger. Waaraan is jou voet vas? Enkel. Jy trek 'n skoen aan jou voet. Ek dink jou brein is die slimste rekenaar wat bestaan. Ek fluister in jou oor. Waarmee ruik jy? Neus. Waarmee praat jy? Mond. Wat buig aan jou arm? Elmboog. Wat kry krampe as jy eet? Maag. Waarmee skop jy 'n bal? Been. Wat buig in jou been? Knie. Jou skoen druk jou toon. Nou kan jy al die woorde van jou liggaamsdele lees. Jy kan al sinne lees. En die beste van alles is dat jy daardie sinne wat jy lees, kan verstaan. Jy raak baie slim. Hou so aan.